dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar sal bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van pure plesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam. Moomin! Moomin, waar's jy? Moomin! Moomai! Die renoster en die tiere wat Stinkie losgelaat het uit die dieretuin, bly nou deesdae in die bos, net dus kan die moehuis. Het jy Moomin nie rondgesien? Nee, vanaand nog nie met 'n oog. Ek wonder wat vang hy nou weer agter my rug aan. Intussen vlug Moomin en Moomai desperaat vir die slang. Hulle swem vir so al wat hulle werd is, al dieper die see in. Ek wil regtig nie meer nie, Moomin. Uithou en aanhou, Moomai. Hoi! Hoi! Net waarvoor ek gehoop het. Lyk soos twee seekoeie wat hier na toe aangesweep het. Lyk of hulle aan boord wil kom. Lyk so ja, maar dis eienaardig. Sover ek weet word daar nie seekoeie vermis uit die dieretuin. Amper daar, nog net 'n paar hale, Moomai. Ons het dit gemaak. Maar klim vinnig vir seekoeie. En is jy? Ai toe, verskriklik baie dankie. Ons moes vir 'n reusagtige groot slang wegswem. Ons het gesien, ja, maar slange eet nie gewoonlik seekoeie. Dit het nogtans ons lewens gered. Wat se skip is dit? Ons is van die dieretuin. Van die dieretuin. Julle het een van die krokodille gekry. Ja nee, na al 'n mintige gesukkel uiteindelik. Daar's nog 'n krokodil op vrye voet. Weet julle van hom? Natuurlik weet ons van hom, maar ons kan hom tot nou toe nog nêrens kry nie. Hy is nie so mak en so vriendelik soos julle seekoeie. Wat? Ons Sê seekoeie. jy seekoeie? Julle dieretuin sal baie betaal om julle weer op hok te kry. Ek is 'n moe van die Moervallei. Ek is nie 'n seekoei nie. Probeer jy skimp, ons is seekoeie. Hulle lyk vir my net so seekoeie, presies net so. Miskien nie heeltemal presies nie, maar dan is daar klein verskilletjies. Hulle is nogtans seekoeie. Dis seker. Ek is teleurgesteld in julle. Julle is van die dieretuin af en julle weet nie wat is die verskil tussen 'n moe en 'n seekoei nie. Ons is die moes van Doer uit die Moervallei. Ek dink ons moet pad gee van hierdie skip af. Nee, kom, moenie nou skielik wil moeilik raak nie. Ons het 'n mooi hok vir julle gereed. Hardloop, Moomai. Nee, kom terug hier. Julle skelm seekoeie, moenie dink julle gaan wegkom nie. Waar gaan ons vlug, Moomin? Terug see toe. Laat sak die reddingsboot. Maak gou. Ons gaan nie in 'n dieretuin sit so seekoeie nie. Hoekom kom julle terug? Ek dink dan julle het van my weggeswem. Die slang. Toe maar, maat, moenie bang wees nie. Ek eet nooit terwyl ek swem nie. Regtig nie. Nooit, ooit nie. 'n Vol maag laat my siek. Hier kom hulle nou met hulle roeibootjie. Hulle wil ons vang en ons dieretuin toe vat. Vir my seker ook, ek haat dieretuine. Hulle het klaar 'n arme krokodil gevang. Ek is nie juis vriende met krokodille nie, maar ek voel nogal jammer vir hom. Ek dink dis tyd om pad te gee. Hou vas aan my, dan swem ons weg vir hulle. Styf vas, ou hoor. Roei vinniger. Oppas vir afgly. Kom terug hier, jou mislike reptiel. Kom terug hier. Wat? 'n Groot slang het Moomin gevang. Ja, nie net vir Moema nie, hy het vir Moema ook. Ag nee, dit kan nie waar wees nie, Stinkie. Dis onmoontlik. Wanneer gaan julle eendag begin glo ek jok amper nooit nie? Dis raar, maar dis waar, daarom het ek julle vertel. Maar daar is mos nie sulke groot slange hier so in die Moervallei nie. Ja, en seker ook nie uitgegroeide tiere nie, nee, net vliee en muggies. Jy het daai slang hiernatoe gebring, jou skelm. Papa, ek glo nie 'n enkele woord van Stinkie se storie nie, maar ek dink ons moet in elk geval maar vir die wis en die onwis tog na hulle gaan soek. Moenie my glo as julle nie wil nie. My gewete is silwerskoon. Waar het daardie slang vir Moemin en Moemai aangeval? Onder in die moeras daar naby die see. Kom, ons gaan soek na hulle. Ek sal julle help soek. Nee, hou jy eerder die fort hier. Dalk kom Moemin en Moemai terug terwyl ons weg is. Dan kan jy vir hulle sê waar ons na hulle gaan soek het. Stinkie, kom saam en wys ons waar sou was dit. Graag. Het jy vir Moemin en Moemai opgevreet, jou addergevreet? Ons is terug, mamma. Ag, dankie tog, julle is veilig. Sisa, Sisga. Dis ons nuwe maat. Ai, wat 'n ellelange nuwe maat. Maar kom in, soveel as wat jy van jouself kan inkry. Stinkie het vir ons vertel, 'n groot en 'n gevaarlike slang het julle gevang en toe dink ons, ag, kom terug hier, jou leegbek. Stinkie het nie vir julle gejok nie. Die slang het ons gejaag. Ons het vir hom probeer wegswem, maar toe begin hulle vir ons en vir hom jag. En toe help hy ons om van hulle af weg te kom. Hy het ons teen hulle beskerm en nou sy ons vriend. Wie is die hulle? Dis twee wrede mans wat vir die dieretuin werk. Hulle wil al die diere wat Stinkie daar losgelaat het weer vang en hulle terugvat dieretuin. Ek wil nie weer in 'n hok toe gesluit word nie. Papa, ons moet ons vriende beskerm. Tot die laaste poot toe. Ek is seker die tiere en die renoster wil ook nie teruggaan dieretuin toe nie. Natuurlijk nie. Hulle bly te lekker in Moervallei se bos. Hulle is baie gelukkig hier. Maar ek wil voorstel dat die slang eers self na ons bos gaan kyk. Miskien hou hy nie daarvan nie, wil hy teruggaan dieretuin toe. Hy moet self besluit. Ek kan jou wet, ons bos is net die huis vir jou. Dankie, ek is seker jy is reg. Ek sal jou op 'n toer vat van ons bos. Ek ken hom goed gesond. Ai, ek is daarom so innig dankbaar julle is weer veilig terug by die huis, kinders. Ja, maar ons het nog nie vir julle alles vertel nie. Of hoe, Moemai? Nee, die eerste van alles is hulle het gedink ons is seekoeie. Seekoeie is so by my sterf. Wie het julle vir seekoeie aangesien? Daai twee mans van die dieretuin af. Hulle het gedink ons het ontsnap en nou wil hulle ons terugvat soontoe, terug na hulle dieretuin toe. Hoe ongemanierd. Hoe durf hulle 'n moe verwar met 'n seekoei? Wat 'n belediging. Daai dieretuinmanne het daar nou te ver gegaan. Hulle het nie net probeer om ons gaste te vang nie. Hulle wou twee van ons eie mense ontvoer, twee kinders. Geen maniere. Sulke dom onnoosele esel seekoeie dra in die voorskotte en skryf hulle lewensverhale nie. Hulle gaan vandag hier met my te doen kry en hulle ken nog nie die woede van 'n moe papa nie. Ek wil sien hoe jy jou om iemand krul en hom wurg totdat hy nie meer asem kry nie. Wat van een van daai ongeskikte diere daarso? Nee, dit sal nie regverdig wees nie. Ek het 'n goeie vriende met hulle geword daar in die dieretuin. Ek het 'n beter idee, wurg vir Stinkie totdat hy pers is. Dit sal ook nie regverdig wees nie. Stinkie is die een wat ons uit die dieretuin laat kom. Ek is regtig diep teleurgesteld in jou. Ek dacht jy sal die moes almal met een hap opvreet. Maar nee, jy nie. Jy gaan drink tee en eet koekies by hulle huis. Ek is jammer, Stinkie, maar ons het in 'n dieretuin groot geword. Ons het nooit soos ander wilde diers geleer om vir ons kos te jag nie. Maar wat eet julle dan? Van watter soort kosse hou julle? Wel, goed soos katkos. Het ek reg gehoor? Dieretuintiers hou van katkos. Katkos is koningskos. Dit kou maklik en maak ons pelse mooi blink, veral die in die geel blikkies met die swart kat op. O, my land. O ja, katkos met al my bril weg. Dit maak vir my 'n liewe sagte. Kom gou. Papa, mamma, hulle is hier. Die dieretuinmense is hier. Wat gaan ons doen, papa? Om te begin moet ons al die diere hier so in die huis inkry. Roer jou, Moemin. Goed, ek is nou terug. Hardloop so vinnig as wat julle kan. Die dieretuinmense is om die draai. Reguit na ons huis toe, roer julle. Kom aan, hulle is amper hier so, gou maak. Nog harder, druk nog harder. Druk. Ja, ek probeer. 1, 2, 3. Weet nie of dit so 'n goeie wegkruipplek is die nie. Nee, wag 'n bietjie. Ek dink nie dit lyk vir my heeltemal reg nie. Hoekom nie? Dis net 'n rusbank op 'n opgestopte tier. Ek gaan hier lê asof ek 'n beeldskone ornament is van porselein. Hulle is nog nooit, dink ek, is nog altyd lewendig nie. Wel, hulle sal nie 'n renoster onder 'n tafel verwag nie. Baie dankie, mo mamma. Dis eienaardig. So groot klomp diere kan nie net spoorloos verdwyn nie. Kom kyk, ek het hulle. Hulle is in daai huis. Ons soektog is nou op 'n einde, manne. Papa! Die dieretuinmense kom hier na ons huis toe aangestap. 'n Hele klomp van hulle. Kalm bly en stil bly, geagte vriende in nood. Ons sal julle beskerm tot die bitter einde toe, tot die laaste poot en stert. Kry vir ons tee, mamma. Op die daad, papa. Dag sê daar. Dag sê aan jou ook. Dag sê aan jou ook. En wat doen julle hier in ons vallei? Hou julle 'n piknik of 'n seminar? Nie een van die twee nie, meneer. Ons is van die stad se dieretuin. So kom doen julle navorsing hier by ons. Is jy die eienaar van die huis, meneer, wie ook al? Ja, inderdaad. En die naam is Moe Papa. Iets wat ek vir jou kan doen? Ja, jy moet die diere wat in jou huis wegkruip loslaat. Hulle behoort aan ons dieretuin. Diere in my huis? Nee, meneer. Ons is kampvegters vir diereregte. Diere hoort buite. Meneer, jy sal dit nie hier van jou stoep af kan sien nie, maar daar is 'n adder daar bo. Sy kop steek bo by jou skoorsteen uit. 'n Adder se kop? En dis ons adder. Nee, ek is bevrees dit is. Nee, dis my oudste dogter wat daar bo in die skoorsteen kerjakker. Dis haar gunsteling speelplek. Sy lyk wat so half anderster as ons ander. Ons gaan nou op die daardie dieretuin se eiendom verwyder uit jou huis. Julle sit nie 'n voet in my huis nie. Nou goed, dan gaan jy die diere self uitjaag, dan hoef ons nie by jou huis in te gaan nie. Daar's geen diere in my huis nie en jy bly daar uit, verstaan jy? Wag 'n bietjie. Jy is mos een van daai seekoeie uit. Watter dieretuin het jy ontsnap? Ek is nie 'n seekoei nie, ek is Moe Papa en ek is die eienaar van hierdie huis. Jy is 'n seekoei en daarmee uitgedaan. Hoe durf jy? 'n Seekoei huiseienaar wat 'n onwettige dieretuin in sy plek aanhou. Breek af die deur, manne. Dis streng teen die wet om in te breek by jou huis. Ek gee nie om wat sê die wet nie. En wat meer is, ek het nie die reg te hok vir jou permantige seekoei. As jy inbreek by my huis, sal jy dit berou. Ek laat nie dat mense met my mors nie. Is dit? Reg, manne, is julle reg vir aksie? Kom, breek af die deur. Harder! Een, twee, stoot, stoot. En stoot. 1, 2, 3, stoot. Nog harder, 1, 2, stoot. Nog harder. Wat gaan daar aan? Kyk, dis my en die polisie-sergeant. Nog harder. Wat doen julle kerels doen? Julle hou onmiddellik op daarmee. Hulle steek diere wat aan ons dieretuin behoort weg in hulle huis. Die diere behoort aan ons. Ons het hulle kom haal. Ons wil hulle terug hê. Dit gee hulle nie die reg om moedswillig skade aan hulle eiendom te berokken nie, Anja. Ons doen dit nie moedswillig nie. Ons moet die deur afbreek om by die huis in te kom. Maar hoe kan julle so seker wees die dieretuin se diere is daar binnekant in hulle huis? Die bewys is in die skoorsteen. Ons adder se kop steek by hulle skoorsteen uit. Kom, kyk self. Kyk daar so, daar is ons adder se kop. Is dit eienaardig? Want is konsuis eienaardig. Ek het dit my eie oë gesien, ons adder daar bo uitklim. Ek is moer, hier is die lug nie, net roet. Ek is nou moeg vir jou vrot verskonings. Jy en jou manne gaan nou onmiddellik ophou om my arme vriende so te verpes, of anders arresteer ek julle ieder en elk. Maar hulle het ons eiendom, hulle behoort almal aan ons dieretuin. Jy het gehoor wat sê die sergeant Skoert van ons werf af. Sien jy daar? Wat? Daai seekoei daar. Dis die seekoei daai wat ons dieretuin se diere wegsteek in sy huis. Maar gaan vir hom vasloop. Ek gaan hom ook in 'n hok stop en hom weg. Is dit wat jy nie wou voer? Hierdie wrede mense wil al die moes hier wegvat vir Moemin, Moeba en die arme Moebaba op. Misdadige sameswering. Misdadig. Presies. Julle maak julle aan ontvoering skuldig. Mens kan tog nie 'n seekoei ontvoer nie. Hulle is nie seekoeie nie. Hulle is moes en nie seekoeie nie. As julle hulle ontvoer, maak julle julle skuldig aan slawehandel, dan sien tronk julle voor. Maar ek haat papierwerk, so as jy nie wil gearresteer word nie, sorg dat jy oor 10 minute hier weg is. Hierdie klomp vreemdelinge verdien 'n baie swaar straf, sergeant. Ek dink ons moet hulle in 'n put ingooi, een wat krioel van rotte en spinnekop en skerpioene. Dis 'n briljante idee. Hulle hou mos baie van die. Reg. Julle het 10 minute en nie 'n sekonde meer. 1, 2, 3, Maak gou, kom hier so, ons moet gesels. 7, 8, 9. Wat gaan ons doen? Hoe gaan ons die situasie hanteer? Wat is die beste oplossing? Elkeen sê wat hy dink, maar praat almal saam, ons tyd is min. 1 minuut. Maar wat as ons gearresteer word? Wat doen ons dan? Ons sal ons werk 1 minuut 30 sekondes. 2 minute, 3 minute 30 sekondes. Maar bly asseblief stil. Jy sien mos ons is besig. Nou goed, dan 5 minute 40 sekondes. 6 minute. Jy kil mos nou. Die polisie kil nooit in der ewigheid nie, wat ek sê is wet. Dis nou 9 minute 30 sekondes. En dis nou 9 minute 57 sekondes. Genugtig. Van die pad weg is ons. 9 minute 57 sekondes. Ai, kyk julle, die dieretuinmense hardloop op 'n streep weg. Hip, hip, hoera! Hulle hol en die sergeant sit hulle agterna. 9 minute 58 sekondes. 9 minute 59 sekondes. As julle ooit weer hier kom, voer ek julle vir die spinnekoppe en die skorpioene. Dankie baie, my. As jy die sergeant gaan roep het nie, was dit klaar praat met ons. Ek sou hulle graag self wou pers gebyt het, maar daar was te veel van hulle. Kom nou uit daar, ongediertes! En so is die dieretuindiere toe weer gered van 'n lewe in toehokke. Hulle het sommer gou-gou vriende gemaak met almal in Moervallei. Maar toe verander die weer skielik eendag. Daar begin 'n yskoue wind waai. Alle wêreld, die eerste herfsdag is voor ons deur. As die herfskoue nou kom, beteken dit mos ons bos gaan begin doodgaan, hè, moe mamma. Ja, ek is bevrees dit is wat gaan gebeur. Die bos het vir jaar vreeslik vinnig gegroei. Ek dink hy gaan net so vinnig doodgaan ook. En dis presies wat gebeur het. Die bos het daar dieselfde eerste herfsnag begin verwelk en doodgaan. Ek voel 'n swaar verkoue aankom, baba. Ag nee, hoe gaan ek ons moehuis nog warmer kry? Ek mis die dieretuin, was so warm daar. Ja nee, die koue gee my die riddeltits. Ons kan mos die dooie bos nie brandsteek vermeer het. Nou is hulle weer gelukkig. Ek wonder net vir hoe lank. Ai, nou is ons wonderlike bos in sy peetjie in. Ek nou klaar weer kom. Ons hokke was ten minste warm en snoesig. Maar onthou, hier het julle vryheid. Vryheid waarvoor? Om heeltyd verkoue te kry. Hoe kan ek toelaat dat my arme man lief heel winter hier sit en bibber van koue? En so het die diere toe besluit om liewer terug te gaan na die dieretuin toe. Miskien kom julle volgende somer weer vir ons in ons bos kuier. Al te graag, solank dit net warmer is as nou. Hoi kerels, ons diere is op pad terug hier na ons toe. Hoera, ons diere kom terug. Hoera! Dis so wonderlik om julle weer terug te hê. Kom met julle wat is nou winter en koud. Ag, julle het ons so Hartlik welkom terug. Wonderlik om jou weer te sien, Renoster. Ja, ons is baie bly julle is terug. Ons het julle hokke vir julle lekker warm gehou. Gaan kyk self of julle tevrede is. Jy lyk heel goed en gesond, maar ek kan sommer jou oë sien, jy is baie honger. Ons sal vanaand vir julle ekstra spesiale aandete maak. Julle seekoeie is ook natuurlik welkom. Ons is moes, nie seekoeie nie, verstaan? Ag, maak nie saak wat julle is nie. Julle kry seker ook koud. Ons sal 'n lekker groot hok warm maak vir julle gesin. Nee, dankie. Ons het net vir ons vriende kom tot sien sê. Ons gaan terug huis toe. Hey kerels, kry so lank 'n hok met strooi gereed vir die seekoei gesin. Hoeveel keer moet ek jou nog sê, ons is nie seekoeie nie, ons is moes. Kom aan, lig jou bas, net hoe breek hierdie arme slang se rug. Lyk ons daar vir julle so seekoeie? Nee, ons weet julle is nie opreg geteel nie. Niemand sal die verskil kan agterkom nie. Papa, sal ons nou vir ewig en altyd hier moet bly? Nee, jou pa sal wel met 'n ontsnappingsplan voor in dag kom, seun. Jy het darem al so 'n vae idee hoe om te ontsnap. Dit ontbreek my nie aan idees nie. Ek is 'n skrywer altyd. Wat's fout? Ja, wees nie my. Ek is seker hulle sal vir ons iets meer as net strooi gee. Ek kan net op verdras van ons wees saam is, maar wat is in ons in aparte hokke sit sonder jou sien ek doodgaan. Aparte hokke? Nee, dit durf ek beslis nie toelaat nie. Miskien sal die sergeant ons kom soek as hy agterkom ons is weg. Die dieretuinmense is ongeskik en ongemanierd. Eers noem hulle ons seekoeie en dan stop hulle ons in 'n hok. Ai, kyk, hier kom mense hiernatoe. Dis Bobo. En dokter Wetals. En klein Mei. Bobo! Hallo daar, Moemin. Ons is mos julle vriende. Ons sal julle nooit in die steek laat nie. Tot u diens. Geagte dames en here, ek is die hoof van die dieretuin. Ek vra nederig om verskoning vir die verwarring wat ontstaan het oor u identiteit. Wees verseker, dit sal nie weer gebeur nie. As blyk van apologie, oorhandig ek dit aan u namens die direksie. Dis als danksy dokter Wetals. Ek en hy was vandag by die Raad vir Wetenskaplike Navorsing gewees. Julle is moes en nie seekoeie nie. Nou ons het 'n amptelike brief as bewys daarvan. As julle wil, kan julle die brief laat raam en dit in julle huis gaan ophang. Dan weet almal mos julle is moes. En dan sal almal besef mens maak 'n gruwelike fout as jy iemand op sy baadjie takseer. Mama, kan ek iets vra? Maar natuurlik kan jy, papa. Julle baard my minder na 'n seekoei laat lyk. Jy's vir my mooi, nes jy is. En so het die herfs op Mufvallei neergedaal. 'n Nuwe seisoen met ander soort weer en ander soort avonture. Nou ja, dis fluit, fluit en die storie is uit, klein Moemin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moemin. Toer in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, ons speel blikaspaai, klein Moemin. Moemin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moemin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moemin. Jy is ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moemin.